Johannes, en hij zei: schrijf aan die gemeentes. Ik wil voor die gemeentes iets leren. Ik wil die gemeentes iets zeggen oor die tye wat gaan komen. En die laatste gemeente, weet u baie goed, is die tijd van mensenrechten. Ons leven in een tijd waar mensen net hulle eie belang in hulle oor het. En Jesus skryf, en dit is voor Jesus belangrijk, laat die gemeentes weet, hoe moet ons teen dit opstaan en hoe moet ons teen dit waak? En sê, want in hierdie tijd gaan het oor selfregverdiging.
Ek kan enige iets regverdig, solank jy dit net deur my oë sien. En sien, regverdigheid en geregtigheid, sê die woord, kom alleenlik deur Jesus Christus, en dis wat ons vandag gevier het. Die vroeë Christene, die vroeë kerk, het die nagmaal daagliks gebruik, en hulle het op hierdie basis, op hierdie fondasie gefunksioneer. Dat die brood is waar Jesus vir ons in ons plek kom sterf het. Geen dade wat ek kan doen, kan ek die saligheid kry nie. Is deur soos wat ons gehoor het vanoggend, deur geloof om Jesus te aanvaar. Maar die brood spreek van lewe. En sien, die wyn praat van versoening en ook vergifnis en skoon te was. Wanneer ons in 'n samelewing leef van selfregverdiging, is dit gewoonlik mense wat skaam is vir dit of wat hulle gedoen het. En hulle probeer om dit deur hulle eie krag, hulle eie vermoë om dit weg te steek. Maar Christus sê, ek kom en ek vat dit heeltemal weg. En my geregtigheid kom op jou. En daar sal lewe uit jou binneste vloei. En ek wil graag fokus op 'n geloofsheld vanaand. En ek glo as ek vir u vra, wat staan uit vir u van hierdie persoon, sal ons heel aand besig wees. En dit is koning Dawid. As ek aan koning Dawid dink, dan begin ek heel eerste mooie rug en rooie rug. Dan dink ek aan Goliath, wat hy meer geveg het. Nou was die jong student, hier's 'n goeie boodskap. Maak notas. Goliath, toe hy voor Goliath gestaan het, het hy nooit na Goliath se krag gekyk nie, want hy het Jesus, God se krag, raak gesien. So hy was nooit bang vir Goliath nie, want hy weet waar sy krag vandaan kom. Dit is 'n persoon, Dawid, wie hy was, regdeur sy lewe. En dan kom Dawid en hy vat die woorde uit ons monde uit. En hy sit dit neer op papier, deur die pen, sê die Here is my herder. Hy skryf die mooiste gedigte vir die Here. En dit is goed wat vir my uitstaan oor koning Dawid. Sien, Israel het nog nooit so goed gehad toe koning Dawid in beheer was nie. Die belofte wat God aan Abraham gemaak het in die Ou Testament, het in vervulling, in die volle vervulling gekom, toe Dawid koning was. Dawid het die hele stuk grond wat God beloof het, in beheer geneem, in besit geneem. Dit het nog nooit met Israel so goed gegaan nie, toe Dawid in beheer was nie. Maar Dawid was ook mens. Hy het ook laagtepunte en slegtepunte gehad. Van selfregverdiging wil ek net vir u dit sê. Daar is geen regte manier om die verkeerde ding te doen nie. En dit sien ons in die lewe van Dawid. Sien, hy het so mooi tannie raak gesien. Hy het 'n blink in sy oë gehad. U weet wat ek van praat. U weet ook wat sy pastoor, hoekom haar naam Batseba was. Want sy het gebad en nie gestort nie. En hy het hierdie plan gehad om homself te regverdig. In hoofstuk 11 van 2 Samuel vind ons in ons lees hoe Dawid hierdie plan self uitgewerk het en dit klink vir my wanneer ek die twee hoofstukke lees of hy gedink het hy gaan wegkom. Hy het hierdie man in die oorlog gestuur sodat hy die vrou kon kry. En dan wanneer iemand ooit vingers hoef te wys en sê, maar ek het nie hierdie persoon doodgemaak nie, die vyand het. Hoor u die selfregverdiging wat na vore kom? Maar daar is ook 'n geestelike les wat ons hier uit kan leer, soos wat u weet wat die Nuwe Testament skryf en sê, want die Ou Testament is vir ons tot voorbeeld. En ek wil hê u moet saam met my blaai na 2 Samuel 12 vers 7 tot 14. En in hierdie gedeelte het daar tyd verloop van waar Dawid se laagtepunt, as ek dit kan noem, se swakheid na vore gekom het, het daar ten minste 9 maande verloop van hoofstuk 11 tot hoofstuk 12. Hoekom ek daarby? Want die kind is gebore.
vers 7 in die profeet. Toe sê Nathan vir David, U is die man. Net vir u bietjie klein agtergrond te gee wat van vers 1 tot vers 6 gebeur. Die profeet kom na David toe plus minus 9 maande later en sê, ek het vir jou een vergelijking of ek het vir jou een verhaal van een ryk man en een arm man. Hierdie ryk man het al die beeste gehad en hy was rarig geseend gewees. Maar hierdie arm man het een ooi lam gehad, ou Tjoppie. En die profeet begin met hom praat oor Tjoppie. En nou Tjoppie by hulle in sy huis kom ingekom sit het en saam met hulle geëet het en saam met hulle gedrink het. En hierdie ryk man het een dag 'n besoeker gehad en hy wil iets vir hierdie besoeker voorberei. En hierdie ryk man sien die arm man se Tjoppie. En sê bring hom hier en ek gaan sy lammetjie vat en vir hom iets voorberei. En David word baie kwaad. En hy haal ook die wet van Moses aan. Maar die profeet sê, maar David, dit is jy. Toe sê Nathan vir David, U is die man, so sê die Heere, die God van Israel. Ek het jou as koning gesalf oor Israel, en ek het jou gered uit die hand van Saul. En ek het die huis van jou Heer aan jou gegee, en die vrouwe van jou Heer in jou skoot. En ek het die huis van Israel en jou Judea aan jou gegee. En as dit te min was, sou ek aan jou nog meer sulke dinge daarby wil voeg. Waarom het jy die woord van die Heere veracht, deur te doen wat verkeerd is in sy oë? Uria die Hetiet, het jy met die swaard verslaan, en sy vrou het jy vir jou as vrou geneem, nadat jy hom deur die swaard van die kinders van Amon vermoor het. En nou sal die swaard vir ewig van jou huis nie wyk nie, om rede dat jy my verag het, en die vrou van Uria die Hetiet geneem het om jou vrou te wees. So sê die Heere, kyk, ek sal uit jou huis onheil oor jou verwerk, en jou vrouwe voor jou oë neem en aan jou naaste gee, sodat hy by jou vrouwe sal slaap voor die oog van hierdie son. Want jy het dit in die geheim gedoen, maar ek sal hierdie ding doen voor die hele Israel en die volle sonlig. En David sê vir Nathan, ek het gesondig teen die Here. As u nou Psalm 51 lees, saam met hierdie gedeelte, dan maak David sy hart oop teenoor die Here. En eintlik wat David hier sê, hy bely sy sonde, as u nou Psalm 51 lees. En David sê vir Nathan, ek het gesondig teen die Here. En Nathan sê vir David, so het die Here dan ook u sonde vergewe, u sal nie sterf nie. Maar omdat u die vijande van die Heer deur hierdie saak aanleiding gegee het om grootliks te laster, sal die kind wat vir u gebore is ook sekerlik sterwe. Geniet vir u tot daar lees, 'n baie hartseer en 'n baie tragiese gedeelte. In hierdie vergelyking wat die profeet met David praat, kom David tot die besef en sy oë gaan oop vir die waarheid. David besef en sien wat het hy nie net aan homself gedoen nie, maar ook aan daardie gesin. Want in vers 6 van hierdie hoofstuk sê, hy het geen ontferming geken nie. Hy was selfsugtig en sy oë was net op hom gefokus. Sien, God is 'n regverdige God. Hy kan die sonde ongestraf laat bly nie. Maar wanneer ons bely, leer ons iets anders van die Here. Dit is wat David anders gemaak het as Saul. Toe Saul droog gemaak het, toe Saul gesondig het, het hy nooit bely nie. David het bely en homself bekeer van hierdie dade. Dit leer Psalm 51 vir ons.
en God was hom genadig. Die Heere sê maar, die as gevolg van jou ongeregtighede sal die swaard altyd teen jou huis wees. En later lees ons in die gedeelte in Samuel en selfs in Konings, dat sy seuns sy koningskap wou vat en hulle het dit amper reg gekry. Maar ek wil met u bietjie deel oor Dawid se begeerte. Sien, Dawid se begeerte het oor homself gegaan en hy het niemand raak gesien nie. Hy het nie eers gesien wat sy skade hy aan hierdie gesin doen nie. Daar is 'n wyse oom in hierdie kerk. As u my vra, sal ek vir u sê wie hy is. Hy sê, wanneer 'n persoon optree, dink hy altyd hy doen reg. Geen persoon sal optree en sê, ek doen dit omdat ek weet is verkeerd nie. Want in sy oë, uit sy raamwerk uit, dink hy, hy doen reg. Maar dan kom die Here en hy sê, hy is die lig. En God wys ons ons saak. God wys ons in watse omstandighede ons waarlik is. Wys vir ons die skade en die skande waarmee saamgaan in hierdie ongeregtigheid. Dit is hoekom baie keer mense bang is om by die Here te kom, want hulle is bang wat oop en bloot voor die Here gaan kom. En dit is waar net die gewoonlik die mense wil stop. Maar God se karakter, God se hart is meer en is dieper en is verder as dit. Soos wat ons gehoor het in Johannes, jy kan sommer met my blaai. Nou Johannes, die eerste hoofstuk vers 4 en 5. En dan kan jy ook sommer jy vinger hou by 1 Johannes, die eerste hoofstuk. Jy kan sommer met my volg hier op die bord. Johannes, die eerste hoofstuk vers 4. Praat hy oor Jesus, hy sê, en in hom was lewe, en die lewe was die lig van die mense. Vers 5 sê, en die lig skyn in die duisternis, en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Wanneer mense hulle probeer self verdedig, is hulle besig om iets in die geheim toe te maak. Maar die Here sê, alles is openbloot voor hom. En die Here wys vir Dawid iets. As jy gaan lees in Psalm 51, dan sê hy, ek ken my oortredinge, ek ken my sonde, want die Here het dit aan hom geopenbaar. En Dawid het tyd gehad om te bely. Jy ken die bekende gedeelte in 1 Johannes 1 vers 9, waar die Here sê, hy is getrou, en regverdig om ons te reinig van alle sonde of ongeregtighede. En dit is wat die Here doen hier by Dawid. Hy sê, Dawid, ek wil vir jou iets wys. Wanneer jy in die lig kom, wys God nie net ook waar kom ons tekort nie, maar wys die Here waar kan hy herstel. En sien, uit hierdie ongeregtigheid, uit hierdie sonde van Dawid, is daar iets gebore, het daar iets na vore gekom, wat altyd 'n getuienis sal wees, altyd 'n simbool sal wees van sy ongeregtigheid. Hy sal altyd staan en sê, as gevolg van Dawid se dade, en dit was die kind. Maar die Here sê, ek gaan laat hierdie kind sterwe, sodat daar geen getuienis teen jou kan wees nie. Dat daar geen ongeregtighede kan opstaan en sê, as gevolg van jou ongeregtighede, kyk hier staan ek. Die Heer sê, ek maak jou skoon, ek reinig jou, ek begrawe die kind. Sien, hier die kind het gesterwe na 7 dae. As ons kyk na die getal 7, beteken dit en verwys dit na volmaak. Wanneer God jou reinig, wanneer God jou skoon was, doen hy 'n volmaakte werk. En hy sê, ek dink nooit weer daaraan nie. Ons as kinders van die Here, wat die lig dra, getuienis dra van die nagmaal, van die kruis wat Jesus gedoen het. Dit is hoekom baie keer mense ons verwerp, baie keer mense afstand doen van ons, want ons bring hulle werke aan die lig. Maar ons moenie net daar stop nie. Want die Here is daar in die herstelwerk. Sien, Psalm 51 praat Dawid oor 3 woorde, hy sê, God het
uitgedaag, God het gewas en God het gereinig. Toe hy belei het, toe het God onderneem en hy het God sy genade ervaar en gesmaak. Sien, die omstandighede identificeer nie wie ek is nie. Die omstandighede bepaal nie wie ek is nie. Christus, Jesus bepaal wie ek is. En Jesus het die persoon in die nood raak gesien en vir hom laat lig skyn en gesê, daar is vir jou 'n uitkoms. En ons weet, dit spreek van Jesus Christus. Deur Jesus se hande werk, toe hy op die kruis sê, dit is volbring, weet ons, ons hoef nooit weer te offer nie. Maar die Heere verwag van ons, om dit te bely. Ons het gelees, dat die Heere lewe is. En sien, in Bathsheba, het die koningskap verder aangegaan. Die koningskap het nie na Dawid se ander seuns toe gegaan nie. Die koningskap het na Salomo toe gegaan. Bathsheba se tweede seun, wat beteken geliefd by die Here. Die Here het iets moois geskep uit hierdie tragiese hartseer vraag. Die Messias het uit daai bloedlyn uitgekom. Ek glo Salomo was slim voor hy wysheid gekry het. Want toe die Here vra, "Wat kan ek vir jou doen?" Toe sê die Here, "Ek soek wysheid." Klink vir my na 'n slim man. In hierdie verhaal kom die Here en hy herinner vir Dawid, nie net wat hy gedoen het vir Dawid nie. Hy sê, maar as jy my net kom vra het, het ek vir jou nog meer gegee. Ons as kinders van die Here sê, vra my. Ek is jou voorsiener. Maar die tragies is van Salomo, hy het goed begin, maar hy het swak geëindig. En hy toegelaat, laat ongeregtighede, eintlik as jy gaan lees deur die vrouens wat hy getrou het, die heidense vroue, het daar afgode ingekom en ingeslyp en hy het op die verkeerde pad geëindig. Maar die Heer het gesê, ek maak 'n belofte in 2 Samuel hoofstuk 7 sê, deur jou saad Dawid sal ek altyd en vir ewig wees en my huis sal altyd by jou wees. En sien, Dawid het 'n begeerte gehad om iets vir die Here te doen. Hy het 'n begeerte gehad om die tempel van God te bou. En hy het met Nathan die profeet gaan spreek. En Nathan sê vir hom, moenie vra nie, doen. En toe hy uitgaan om te doen, toe begin die Here hom rig en lei en hom help. Ons as kinders van die Here, ligdraers, en ek wil afsluit met hierdie gedagte, moet die potensiaal raak sien in ander. Want die lig is nie net om jou in skaamte te laat kom nie. Die lig van Christus Jesus is om te herstel. Want dat die woord sê, om die duisternis uit te dryf. Daar's 'n duiwel besetene in Markus 5, wat kom en hy bly in die grafplaas, hy bly tussen die grafte, en hy kom na Jesus toe. En toe die mense hom wil weer vind, toe is hierdie man beklee, hierdie man by sy sinne, en hy is by die voete van Jesus. En dit is wat Christus vir ons doen. Hy sê, ek was jou, ek reinig jou, en dit wat jou aankla, haal ek, ontruim ek, haal ek weg, ek vaar het weg van jou af. En daar is lewe. Jy is 'n nuwe persoon. Maar die uitdaging is, in hierdie wêreld, in hierdie samelewing te sê, ons kan net geregtigheid kry, deur een persoon alleen, en sy naam is Jesus Christus. Maak nie saak, wat is jou skade, wat is jou skande nie, by Jesus kan hy herstel. Kom ons sluit die oë. Here, U ken ons hart, U ken ons gedagtes. Alles is oop en bloot voor U. Voordat ons bid, voor wat ons dink, ken U ons gedagtes. Maar Here, U hande is oop vir ons vandag. U lig skyn vanaand vir ons, om te wys,
dat die duisternis ons nie oorheers nie. Want u drijf die duisternis tot buite. En Heere, my gebed is beginnende by my. Laat ek waarlik een getuie van die lig sal wees, wat Christus kan doen in ander mense se lewe. Laat geregtigheid kan oordra en sê, dit is deur Jesus, die Lam van God alleen. En Heere, so wil ek ook bid vir hierdie gemeente. Laat ons sal opstaan en waarlike ligheid sal wees vir hierdie gemeenskap. En sê, daar is die Lam van God, die een waar die sondes van die wereld gaan wegvat. Maar Heere, ons kan het nie uit ons eie doen nie. Ons is afhankelijk van die Heilige Gees. Sal die Gees ons kom lei? Sal die Gees ons wys? Die persone in hierdie week kan uitwys wie ons mee moet deel. Vir hulle te vertel van Jesus. Want Heere, is u alleen wat die verskil kan maak. Want in u naam skuil ons, by u naam is ons oorwinning, en vanaand staan ons in u naam alleen. Sal u guns op ons wees, is my gebed in Jesus' kostbare en heilige naam. Amen.